God is hier vir lig, om ons pad te noorde. Ek groet julle alkeen vanoggend in die naam van God. Wat wil hê dat ons moet heel wees? En ek groet in naam van Jesus wat na hierdie wêreld gekom het om mense te kom heel maak. Die koninklike naam van die Heilige Gees wat ons elkeen van binne en van buite wil heel maak. Want dit is God se wil om mense heel te laat wees. Stikkend word heel. En Kolossense 3 vers 18 tot 21 praat Paulus oor die belangrikste deel van 'n samelewing. En dit is 'n gesin. Iemand het eendag gesê 'n e volk is so sterk soos sy gesinne. En hier in Kolossense 3 Versoek dit u enig 21 praat Paulus van ek dink vyf dinge wat belangrik is. Nommer 1 praat hy oor 'n lieftevolle pa. 'n Lieftevolle pa. Wat 'n gesin gesondheid. Tweede ding praat hy oor 'n ondersteunende vrou. want ek dink ons almal stem saam dat dis die vrou, die ma in die huis wat 'n gesin bymekaar hou, vashou. 'n ondersteunende vrou. Baie belangrik. En dan praat Paulus ook oor 'n gesin waar daar liefde en dissipline is. Daar moet liefde wees, maar daar moet ook dissipline wees. En dan praat Paulus ook oor gehoorsame kinders. Gehoorsame kinders, daar's niks so lelik en sleg as ongehoorsame kinders nie. Dit breek stukkend. En daarom dink ek ons almal wat hier sit kom glo ek uit gesonde, gelukkige gesinne of ons woon op die oomblik in gelukkige, gesonde gesinne. Eh en waarom moet ons dit oppas met ons lewens? want daar's niks so hartseer en pynlik soos 'n stikkende gesinie mag die Here ons elkeen help kom ons bid saam Here ons leef in 'n stikkende wêreld ons leef in 'n stuk in 'n land en ons weet dat dit nie u wil is nie u wil hê ons moet heel wees iemand bewys toe u seun Jesus gestuur het en u Jesus het na hierdie wêreld gekom om te kom heel maak. Die hele bediening was om heel te maak. En Jesus u het die Heilige Gees gestuur en gesê dat u sal ons nie wees agterlaat nie. En Heilige Gees I is nog steeds besig om Jesus se bediening in ons lewens te kom bewerk. U wil hê dat ons moet heel wees. Ons kom dan nou en tree in verstikkende mense. Ons elkeen wat hier sit, weet in ons eie ou kroegietjie van iemand wat op hierdie oomblik stikkend is. Die hospitale is vol, stikkende mense, ouetuis, inrigtinge, mense by die huise. En ons wil u dank en loof en prys dat u vir ons mense gegee het wisse lewens en se lewens taak dit is om heel te maak en ons kom bid vir hulle alkeen want jare baie van ons neem dit van stil spreekend baie van ons dink dit moet maar net so wees maar jare hier, van hierdie mense et jare en jare gaan studeer. Hulle lewens gegee om te help om mense help te maak want ons weet Here al hierdie mense is nie genees Here nie. Hulle is helpers. Maar U is die geneesheer. En daardoor wil ons U loof en prys. Ons as gemeente wil ook in hierdie gemeenskap help om mense te help. Wat rondom ons woon daar ook hier stikke mense. Eensame mense, hartseer mense. Maar ons wil ook vir u dankie sê vir gesonde mense. Vir gelukkige mense. Veroorfloed mense. Seën hulle en maak hulle dankbaar. Kom nou. En kom maak ons vergonig elkeen gesond. Hier diep in ons binneste deur u die woord in Jesus se naam. Amen. 1 Petrus 2 vers 24 Dis 'n hierlike aanhaling uit die Ou Testament, Jesaja 53 vers 5 waar die profeet Jesaja 45600 jaar voor Jesus het hy dit beloof, het hy dit voorspel. Deur sy wonde en hy verwys na Jesus sal ons gesond word. 1 Petrus 2 vers 24 hy dis Jesus Hetself ons sondes in sy liggaam aan die kruis gedra. Daardeur is ons vir die sondes dood en kan ons lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God deur Jesus se wonde, sy wonde is julle genees. Hoor mooi? Deur sy wonde nie word julle nie genees nie. Deur sy wonde is julle genees. En daarom beteken dit ek en jy moet ons genesing moet ons aanvaar reeds aanvaar in Jesus. Alvat dit 'n tyd, alvat dit 'n proses om gesond te word. Want ek begin al reeds dankie te sê vir my genesing in Jesus. My genesing in Jesus. Stikkend word jyl stikend word jyl Ek wil begin met Prediker 12 vers 6 en 7 en dit is my vertaling julle kan by die huis dit alles gaan lees en as julle die teksverse wil hê van die preek sal ek dit aan almal veel kan gee ons het dit as jy dit graag by die huis wil gaan lees Prediker 12 vers 6 en 7 praat daarvan dat ouderdom breek die liggaam stukkend. Stukkie vir stukkie word ons liggaam maar afgebreek totdat dit uiteindelik net stof is. Want die lewe is tydelik. En ons almal wat hier sit, weet dat die ouderdom het al begin stukkend breek in ons almal se lewens is net 'n donker prentjie wat jy geskets word. Maar dit is nie net 'n donker prentjie is die waarheid. Jy sien ons leef in 'n tyd waar mense geglo het ek gaan ewig jonk bly en ek gaan ewig gesond bly. En ek dink hierdie COVID-19 het ons geskit. En ons gesê dis nie waar nie. Dis nie waar nie. Die lewe is verganklik. Hierdie COVID-19 Dit soveel stikkende mense en stikkende gesinne agtergelaat. En dit daar van ons mense wat al begin wonder, gaan dit ooit weer heel word? Gaan dit ooit weer anders wees? Gaan ons vir altyd leef soos ons leef? Ons as gelowiges, ons glo. Ons gaan weer heel word. Want ek glo in 'n God wat wil hê hey, ons moet heel wees. Ek glo nie in 'n God wat stikkend breek nie. Ek glo nie in 'n God wat mense siek maak nie. Ek glo dit nie. Want dis nie want God se wese nie wat God se liefde. En daarom glo ek dat ons moet nou almal begin saamwerk vir genesing. Niemand van ons wil werd dit mense moet siek word nie ons wil werk en ons wil saamwerk vir genesing en daarom soos jy hier sit en ek hier staan kan jy een van twee dinge besluit ek gaan deel wees van die probleem of ek gaan deel wees van die oplossing my broeders en my sussies en 'n gelowige mens kies altyd vir die oplossing daar's te veel mense daar buite wat wat siekte praat wat dood praat Ons moet gesondheid praat. Ons moet genesing praat. Ons moet lewe praat. Want dit is God se taal. God se taal is genesing. God se taal is voorspoed. God se taal. En ons moet God se taal begin praat. Weet jy, die hele wêreld is op die oomblik in dieselfde storm. Party mense is op dieselfde boot, nie, ons is dieselfde boot nie. Ons is almal in dieselfde storm, almal op ons verskillende bootjie. Boot, elke elke land het sy eie bootjie. En daar's sekere lande wat hierdie vreeslike pes, ek noem dit so, beter hanteer het. Ek moet ongelukkig sê ons land se owerheid het dit verkeerd hanteer. Daar's 'n tyd gewees dat hulle mense met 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 met, met sambokke geslaan het. Ek praat ver figuurlik, né? Mense gestraf vir vir onnodige dinge. En dit het mense in opstand gebring. En dan gaan dit nou sê wat ek in die koerant geskryf het, jy wil beweeg as jy dit gelees het. Ek glo die meeste mense is in opstande kom dit nie in inenting nie, nie omdat hulle nie wil ingeënt word nie, maar hulle is moeg om voorgeset te word. Hulle is moeg om gedwing te word. Hulle is genoeg. Hulle sê genoeg is genoeg dat hulle dat hulle keuses uit hulle hande uitgeneem word en die regering, hulle begin besluit wat hulle moet doen. Ek dink dis wat agter alles sit. Want wanneer jy mense se keuse wegneem, neem jy een van die belangrikste goed in 'n mens se lewe weg. Want God het van die begin af vir die mens gesê, jy het 'n keuse. Daar's twee bome. Jy moet kies. God het nie vir hulle gekies nie. Hulle het gekies. En jy moet die konsekwensies van jou keuse self dra. Drie goetjies. Stikend maak. Stikend maak. Want God maak nie stikend nie. Hoe weet ek dit? In Genesis 1. Begin die Bybel met hoe God heel maak. Het jy geweet die aarde was stukkend? Daar staan in my Bybel in Genesis 1, die aarde was woes en leeg. Daar staan in die Bybel, die aarde was stukkend. Want homs skepping voor die skepping gewees het. Die aarde was stukkend. Hoe dit gebeur het, dit sê die Bybel nie, want die Bybel begin eintlik met die geskiedenis van Jesus, van Genesis tot Openbaring volgende week. Maar wat het God gedoen? Hy het hierdie stukkend, hierdie woese leeg. Hy het orde gebring. Hy het skeiding gebring. Hy het die water en die grond geskei. Hy het hy het uit hy, hy het die chaos in orde verander. Hy het die stukkend het 'n heel kom maak. Maar gou lees ons dat die mense hierdie aarde stukkend gebreek het, weet jy? Dis so lees daar van Genesis 6 dat God het na die wêreld gekyk en hy en as gevolg van die mense goddeloosheid was hy jammer dat hy die mens gemaak het. Weet moet jy my, my sussie, van dat die mens uit die tuin van Eden uitgegaan het, het hy het die mens begin stukkend breek. Die eerste moord is 'n gesinsmoord. Die eerste moord wat plaasvind is Kain en hy se eie broer doodgemaak. Hoorie, stikend, net byte kan die tyd van Eden. En van daar af omtrent die hele Ou Testament word vertel van hoe mense stikend gebreek het. Met dank aan God. En hy sê ek is spyt. In Jeremia 23 is daar 'n profeet. Kom ons nê hom met Domini. En dan staan hier Jeremia het hartseer geword. Toe gaan kyk wat gebeur met mense. Hulle het hulle rug teen God gedraai. Hulle het weggeloop van God af. En hierdie Dominee is hartseer. Maar hy is ook hartseer oor die herders van Israel. Hulle wat die skaape moet oppas, het die skaape verstrooi. Hulle wat die skaape moes oppas en die skaape begin slag en vir hulle self begin eet en vet word. En ek is hartseer om dit te sê. Ons huidige, huidige huidige regering is besig om alles stukkend te breek. Letterlik stukkend te breek. Te verwoes, te vernietig. Toe 94 het ons almal so gehoop dat uiteindelik gaan ons nou hierdie reënboognasie word. Uiteindelik gaan ons nou van 'n stikkende wêreld, van 'n stikkende land 'n heel land word, want in 94 was ons land stukkend doi oral goed opgeblaas, mense doodgemaak. En tot ons hoop dit gaan nou vrede word. En uiteindelik het die huidige huidige regering net verder gaan stukkend breek. En ons sit op die oomblik met beflente land. En Nehemia 1:4 staan daar in Nehemia het gehuil toe gehoor het van die stikkende mure van Jeruselem. Gehuil. Hy het gehoor die land is stikkend. Gehuil daaroor. In Matteus 23 vers 37, kyk Jesus na Jeruselem. En hy sien Jeruselem want hy weet oor 70 jaar nadat hy weg is, is Jeruselem afgebreek tot niks. En daar staan Jesus gesê, Jeruselem, Jeruselem, hoe dik mos wat julle bymekaar maak soos enaar kykers, maar julle wou nie My boodiemy sussie, ek wil dit vir die wêreld met hard uit. Hoe lank? Ek is 40 jaar 'n predikant. Hoe lank het ons vir ons mense gepleit? Hoe lank het ons vir ons mense gesoop? Moenie moenie stukkend breek nie. Moenie jou eie liggaam stukkend breek nie. Moenie jou gesin stukkend moenie jou huwelik stukkend breek nie. Moenie. Ons mense het nie geluister nie. Hulle luister nou nog nie. Johannes 11 vers 35 staan Jesus by die graf van Lazarus en hy huil. "Wat het gedoen my, my sussie? Dood is in die meeste gevalle nooit ons vriend nie. Dood is ons vyand. Die dood breek gesinne uitmekaar uit. Die dood maak seer. Wat stukkend maak? Dis God wat stukkend gemaak het nie, dis die mens. Van wie begin af? stik het maak. En wat ons rondom ons sien op die oomblik is nie God nie. Moenie dat mense vir my kon vertel dat self predikante van die kanselop sê dit is God wat ons straf. Dit is nie waar nie. Hoe sal God 'n epidemie stuur om ons te straf? Hierdie ding is 'n mensgemaakte ding. Stik het maak. Stik het maak. Maar hêl maak. Jesaja 53:5 daar staan hier sy wonde is ons genees. Het jy hulle geweet dat Jesus het kom wys hoe word 'n mens heel? 'n Mens word heel wanneer jou stikken, jou wonde heel gemaak word. En weet jy wat? Dit kos vergifnis en versoening om heel te maak. In ons land is dit hartseer en pyn omdat daar nie vrede is nie want daar kom net vrede wanneer daar vergifnis kom en versoening. O oh, my gode, my sussie. As ons hier geskiedenis gaan lees, dan sien hoe dit mense mekaar stukkend gebreek. Dis oorlog na oorlog. Dis eintlik 'n 'n hartseer verhaal om te dink dat mense dit aan mekaar doen. Ek het in my 40 jaar bediening die lelikste, die vreeslikste goed gesien wat mense aan mekaar doen. Dis verskriklik. En daarom het God 'n stikkende wêreld nie gelos nie. Hy het die stikkende wêreld genees. Onthou Jesaja sê, ag, Genesis 6 daar staan, hy was spyt die mens gemaak het, maar daar staan, maar God het 'n man gevind sien almal nog. En daar staan Noag was 'n betroubare man. Hy het naby God gelewe. My boodie my sussie, weet jy waarbege geneesing? Geneesing begin by mense wat naby God begelewe. O, oh, my boodie my sussie. Maar God God het Jakob genees. God wil bedreurs verander. Kan ek iets sê van ons dominees? Wat ek oor dominee is baie jong dominees mening. Elia 1 Konings 19. Hy wat daar op die Karmel gestaan het, gesê het kies wie jy wil dien. God of of waar ba op Baal. Daai selfde Elia vlug tog al vir 'n vrou, Jezebel. En hy lê onder 'n besenbos. En hierdie dominee sê ek wil nie meer leef nie. Ek is moeg. Ek is moeg, ek kan nie meer nie. My moeder my, my sussie, ek wil dit vir hulle sê, hierdie week geplaat my wat 'n wat 'n jong dominee. Hy's moeg. Hy sê ek sien die kans om aan te gaan hier. Die mense, die, die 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 regering het kerke kerk toegemaak. Daar's nie inkomste nie. Daar's honderde dominees sonder werk. Daar's honderde dominees wat op hierdie oomblik onder 'n besembos lê want wajo op 'n kantoor gestaan op 'n Sondag sit hy en hy erns of neem 'n ou boodskapie op wat uitgesaai gaan word soos hierdie boodskap ook. Ook as hierdie boodskap opneem en boodskap uitsaai is nie die oplossing nie. Die oplossing is mense moet terugkom kerk toe. En ek wil dit sê, regering, julle het die grootste fout van julle lewe gemaak om kerkke toe te maak. Grootste fout. Want onthou 'n kerk is vir die mense simbool van God teenoordig. God bly nie in die kerk nie, maar dit is 'n simbool. Hier is 'n simbool van God is teenoordig. Breek hierdie kerk af en hierdie dorpie gaan lyk asof daar's nie 'n God nie. Watter kerktoring in 'n dorpie sê hierdie dorpie weet daar's 'n God. O my boetie, my sussie. Daar's Elias, manne van God wat oomblik ag onder 'n besembos lê. Hulle wil nie leef nie. Hulle neem ook hulle lewens. Dawid, 'n man na God se hart, het oor het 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 oortree het, het gesonde in Psalm 51 huil hy voor God en hy sê sy sonde bely. En wat doen God? God het hom nie weggejaag nie. God het hom gesond gemaak en hy word die grootste koning van Israel. Om my boetie my sussie, ek wil net vir u sê, ek wil vir u sê sonde, hoef u die einde oor sonde hoef nie die laaste hoofstuk in jou lewe te wees nie. Sonde mag nie die laaste hoofstuk wees nie. Die laaste hoofstuk in jou lewe moet wees genesing. Belydenis van my sonde. Vergifnis. Dit moet die einde, dit moet die laaste hoofstuk van jou lewe wees. Hier dieselfde Elia, onder die besenbos. As hy daar dood gegaan het, sou hy nooit die vorige ken het nie. Onthou jy Elia het nie gesterf nie. Eliaas het die khot kom haal met perde en ruiters. Onthou? Dis hoe Eliaas gesterf het. Sien nou maar die brambos of die besebos was sy laaste hoofstuk. Was dit was dit was dit was 'n mislukte lewe. Maar Eliaas het nie by die besebos gesterf nie. En jy wat hom hy luister, miskien is jy ook soos 'n Job of soos Elia, jy sit op 'n ashoop van jou lewe, jy sit op die, jy sit onder 'n besenbos, jy wil einde maak, miskien op hierdie oomblik, oorweeg jy selfdood. Ek wil vir jou sê, dit mag nie die laaste hoofstuk van jou lewe wees nie. Daar is vergifnis. Daar is genesing. Daar land genees. Daar wat het een oorlog na die ander gemaak en God het gesê genoeg is genoeg. En daar word 'n seun gebore. Sy naam is Salemo. Seun van Dawid. En jy weet seker Salemo kom van die woordjie Shalom af. Beteken vrede. Vrede. 1 Konings 4 vers 29 word hierdie man van vrede gebore en God vir salomo, vra vir Salemo, vra enigiets vir my en Salemo vra net een ding. God gee my wysheid gimensig. En weet jy wat? Hy word 'n koning met wysheid en insig en vir 100 jaar was daar geen oorlog in Israel nie. Ons soek Salomoes. Ons soek Salomoes. Ons soek 'n leier wat sê vrede. God het my verstand gegee, God het my insig gegee. Oukies, daar is hoeveel mense met grade. Ek wil dit amper sê. Daar loop daar buite, daar's hoeveel nou gaan Nie almal met grade is dit nie, maar daar's baie geleerde barbare wat daar buitekant rondloop. Daar sit geleerde barbare in kantore, daar sit geleerde barbare. Nie almal nie. Maar sonder insig is geleerdheid 'n vloek. Geleerdheid gee jou nie insig nie. God gee vir jou insig. En ons is sulke mense nodig. Natuurlik is geleerdheid 'n wonderlike ding. Natuurlik respekteer ek elke ou wat geleerdheid het. Maar weet jy wat, sonder insig kan baie geleerdheid vir jou tot 'n val laat bring. Ek wil klaar maak, weet ek het genoeg gesê, want jy weet Nehemia het nie net gehuil oor die mure van Jerusalem nie. Hy en Esra, hy was die politieke leier, Esra was die godsdienstige leier. Het saam gegaan, hulle die mure van Jerusalem opgebou. En weet jy wat? Daai mure is opgebou, maar weet jy wat? Esra het gesorg dat die mense se hart ook gesond word, want ou heel stad sonder se heel mense beteken nik. En dan loop vir die regering sê jy kan nie regeer sonder geestelike leiers nie. Jy sal nie kan regeer nie. Nehemia het geweet. Hy het Ezra nodig en Ezra het geweet hy het Nehemia nodig. Ons geestelike leiers en ons politieke leiers moet hande vat en hierland begin saam opbou. Maar ons word uitgerangeer. Ons kerkdeure word toegesluit. kom ons bou. Kom ons bou. Ha, ah, sy so het klink goed. Ek gaan afsluit. Heelwees. Weet jy wat Jesus kom? Jy weet die woordjie Jesus, hy word die Heiland genoem. En heiland beteken heelmaker. Jesus is die hele bedienaar in 1 Petrus 2:24. Deur sy wonde is ons genees. Jesus het gekom om te kom heelmaak. Want die Ou Testament vertel van hoe hoe dat die mense stukkend gebreek het. En, kom, Jesus kom volk, en Jesus kom terug na 'n stikkende wêreld. Saeë volk is uit mekaar uit gejaag. Hulle word geregeer deur die Romeine. En Jesus kom wys. Luister mooi. En wat ek nou luister. Wil ek jy nou wat ek nou sê, luister asb. Vergeet alles wat ek nou gesê het, maar luister wat ek nou sê. moenie toelaat dat mense vir jou sê wie is jy nie laat toe dat god vir jou sê wie is jy en god sê jy's my kind ek wil hê jy moet na jouself kyk nie deur die, die oë van die wêreld nie moenie in die spieël van die wêreld gaan kyk om jouself te sien nie want jy gaan iets sien wat die, die wêreld gaan jou die wêreld gaan vir jou 'n slegte beeld gee kyk na die spieël van god en jesus is god se spieël En God sê soos Jesus, so laat like jy. Want jy Adam het gelyk soos Jesus voordat hy stukkend gebreek is. Jy wat daar sit, God kyk hier na jou. Dit is nie speel van die wêreld nie. God kyk na jou as sy kind. Jy's God se kind. Al leef nie 'n kind van God nie? Al dink jy is nie 'n kind van God nie, maar by God is jy nog altyd sy kind. Onthou die die, die, die vraag van die verlore seun. Ha, hy het groot geword in die vaderhuis. Maar hy het gekies om weg te gaan. En enige iets om weg te gaan nie, hy het gekies om stikken te breek. Hy eindig aan 'n varkhok. My moeder en my sussie maar die verhaal vertel vir my. Sonde verander die mens, maar sonde verander nie God nie. Want God bly die pa. God bly die goeie pa. Want toe hierdie verlore seun uit die, die varkhok weer terug aan huis doe. toe, toe kry hy Die, hy kry sy pa terug soos wat hom gelos het. 'n Lieftevolle pa. Ek het vir jou gewag. Pa, jy is nie meer werd nie. Hy sê, "Wat? Jy's my kind." Hy sê, "Maak my 'n slaaf." Hy sê, "Jy kan nooit 'n slaaf wees nie. Jy's my kind. Die wêreld maak van ons slawe. Maar God het ons kinders gemaak, sy kinders." En gee aan sy seun sy klere terug en sy ring terug, sy skoene. Hy sê, "My seun, My seun, nie my slaaf nie, my seun het teruggekom. Was 'n fees, die Vader is. O my boetie, my sussie. Ek wil net vir julle sê ek is so dankbaar dat God verander nooit. Nooit. Jy kan maak wat jy wil, God se hart sal nooit verander nie. Hy bly 'n liefdevolle Vader. My kinders kan doen wat hulle wil, hulle is vir my seer maak, hulle is vir my hart seer maak, maar ek sal hulle pa bly. Ek sal nooit vir my kan sê ek wil jou nooit weer sien nie. Nooit. Ek sal nooit vir hom sê my huis sit jy jou voet nooit weer nie. Nooit. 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 Want God doen dit nie. Jy gaan altyd terugkom na God toe. Want God is jou Pa. En Jesus se hele bediening is genees. Johannes 3:17 sê ek nie gekom te ver oordeel nie, maar om son te maak. En jy gaan kyk na Jesus se bediening. Wat doen hy? Hy blyms laat sien, hy kreeplos laat loop, hy domes laat hoor. Want hy wil kon wys wat God se wat is God se hart? God se hart wil nie blinde mense hê nie. God se hart wil nie mense krepeel hê nie. God se hart is gesond te maak. En Jesus maak mense gesond. Want dit is God se hart. Jy sien Jesus kom wys hoe lyk like God se hart. God se hart is altyd vol liefde. Mense wat honger is, Jesus sê voed hulle. Ons so, het net kos nie. Jesus vat twee broodjies, ag twee visse en vyf broodjies. En wat gebeur? Duisende word gevoed. Want God wil nie honger mense hê nie. O oh, my botie my sussie. Jesus sê vir ons konwys, jy kan net genees wanneer jy 'n dienskneg word. Hy sê ek het nie gekom gedien te word nie. Ek moet dit hier gelees het maar mooi in Matteus 20:28. En nou gaan ek 'n ding sê en ek weet iemand gaan luister na my en ek weet as jy nie in die kerk nie maar ek gaan dit sê. Jy weet nie wanneer wanneer dit dinge verander. Hè? Toe die knegte basse begin word het. Toe het genesing wegraak. Wanneer 'n dokter, 'n dokter is nie net om geld te maak. Dan verloor hy die voorreg om gesond te maak want hy gebruik siek mense om ryk te word. Mo moen nie nou vir my sê al die dokters. Ek het soveel respek vir dokters. My huisdokter het groot respek vir omdat ek weet hy het 'n hart vir siek mense. Hy gee sy lewe vir siek mense. Maar sien. Wanneer genesingsdienste begin geld maak dienste word. Wanneer gesoekkundiges begin skatryk word. Wanneer politieke leiers skatryk word wanneer dominees skatryk word daar's daar's predikante daar's evangeliste in die wêreld wat multimiljonêers is ek het so patsy niks nog gedaan nie 40 jaar probeer wat sien ek wanneer 'n dominee begin geld maak verloor hy die voorreg om mense te dien En daarom is ons die kerk as kerk die liggaam van Jesus op aarde en ons moet sy werk voortgaan. Hierdie gemeente moet Jesus se werk voortsit. Ons moet stukkende mense daar buite kan gaan help. Moenie oor hulle skinder nie. Moenie hulle sleg maak nie. Ons is hier om hierdie dorp beheel te maak. Oukies, moenie skinder oor mense wie se huwelik op die rotse loop nie. Moenie skinder oor iemand wat miskien te veel begin drink het nie. Moenie skinder nie. Gaan doen die saamtrent. Gaan praat met so iemand. Gaan pleit by so iemand. Gaan help so iemand. Dan word ons verwakker van hoop in hierdie dorp. En dan gaan ons die koninkryk van God wat kom. Want daar is laaste versie, Openbaring 21 vers 4. Wat sien ons? 'n Nuwe Jeruselem. En hierdie nuwe Jeruselem gaan na geen trane wees nie. Daar geen dood wees nie. Daar gaan se siekte wees nie baam net genesing wees. Daar gaan net geluk wees. Want jy sien, dis hemel. En wat het Jesus gedoen? Hy het hierdie hemel aarde toe gebring. Ons moet met die koninkryk van God. Koninkryk van God is hemel wat aarde toe kom. En ek en jy moet gaan koninkryk van God bou. Ons moet die hemel aarde toe laat kom. En daarom begin die Bybel met 'n tuin. 'n Tuin om eens so gelukkig was sonder sonde. En die Bybel eindig in Openbaring 21 met 'n stad. Maar hierdie stad gaan nog geen sonde wees nie. Hierdie stad gaan nog geen siekte wees nie. En hierdie stad gaan nog geen dood wees nie. Hierdie stad gaan nog geen trane wees nie. Want dit is God se wil. Mag die Here God gee dat ons se stikkende wêreld gaan help deel maak. Amen. O Here Ek dank en ek loof U. Dat ek aan U kan glo. 'n God van liefde. Wat stukkende mense in 'n wêreld wil heel maak. Amen. God laat jou nooit alleen. Ons verloor ons werk, ons verloor ons gesondheid. Maar God sal jou nie in die steek laat nie. En daarom is ons daar vir mekaar. Ons mag nie mense op ashope laat sit en doodgaan nie. Ons mag nie mense onder besembosse laat doodgaan nie. Ons mag nie. Ons mag nie. Ons moet daar wees. Ons moet daar wees. Ons so moet mense gaan optel. Ons so moet mense gaan help. Ek is gehelp in my lewe. Dawas iemand vir my. Christe nood in, in my lewe. Maar soms dis jy. Daardie hand wat God wil uitsteek. Partykeer is jy die een wat daai geld in iemand se hand sit. Skennis jy iemand vir daai broodkos. Want jy moet gaan gee. God wil 'n stikkende wêreld heel maak en vir my en vir jou gebruik om dit te doen. Mag die Here ons help. Mag die Here ons gebruik. 'n nou, Ou professor op die fakulteit het altyd gesê, "Meneere As jy elke Sondag op die kantoor begin huil, dan moet jy weet jy moet al lank al afgetreed. <lacht> <lacht> nou ek is al oor daai tyd want ek het afgetreed. Maar iemand wat nie hou oor die hartseer van die wêreld nie, se hart het klophard geword. Jy luister nou. Gaan mes toe. Met die seën van die Here. Ek seën jou met 'n God wat jou wil heel laat wees. Ek seën jou in die naam van Jesus wat heelkom maak dit. En ek kom seën jou in die naam van die Heilige Gees wat God in jou bewees sodat jy gesond kan wees. Amen. God is Yeah.